En dan vanmorgen gaan ek ene bespreek, en dit gaan gemengde gevoelens veroorsaak, wat sê, verandering kom in my lewe, wanneer ek harder probeer. Nou ek wil vanmorgen, kom ons lees net eers die tekstvers, ek dink dit sal belangrijk wees. Nou, ek gaan dit vir jou lees uit die Engels uit. Ek denk, nou, daar is een rede hoekom ek het hierdie gedeelte uit die Engels sal uitlees, en julle sal nou hoor hoekom. Therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing and perfect will. Nou hierdie gedeelte het ek vir jou gelees uit Romeine 12 vers 1 en 2. Nou dis 'n baie bekende, dis hoekom ek het eers vir jou gelees het, want julle ken hierdie gedeelte. Paulus kom in die Afrikaans, hy sê, moenie gelykvormig word aan hierdie wêreld nie, maar kom en offer jou liggaam en so aan die Here. Nee, julle ken die gedeelte in die Afrikaans. Nou, maar in die Engels sê, bietjie iets anders. En dit is, julle sal nou hoor, maar ek wil eers begin vanmorgen, en ek wil vir jou 'n vraag vra. Wie van julle glo, dat as jy harder werk, of probeer, verandering kan gebeur? Maar as ek het al gisteraan vir my dit gesê. Sy glo dit. Ok, so as ek harder probeer, en ek beter werk, aan my verhoudings met my huwelikmaat, of as ek 'n beter ouer is, en of as ek 'n vriend is, of beter vriend wil wees, as ek harder daarin sit, dan sal ek beter iets kan doen. Stem julle saam? Ok? So as ek harder probeer, kan ek wegbreek van my gewoonte maniere, en goed wat in die pad staan in my lewe, wat maak dat ek nie die beste persoon is wat ek is nie, as ek harder probeer. Kan ek 'n liefde, meer liefdevolle mens wees? Kan ek meer vriendelik wees? Kan ons, as jy harder probeer. Hoekom sê jy nog het nog nie? Maar as ek vanmorgen vir jou sê, dat ons dit moet sien as 'n mite. Hoekom? Want die mens op self kan homself nie verander nie. Hulle sê daar so in 'n navorsing wat hulle gedoen het, dat 95% van besluite wat ons neem aan die einde van die jaar, ons het ons nuwejaars voorneme. Wie van julle het altyd nuwejaars voorneme? Jy maak hierdie planne, jy weet jy het die idee, en goed, 95% sê hulle van die planne, ne, aan die einde van januari, loop het uit op niks. Hoor julle? 95% van die gym, en van die loop op niks. Nou die mens in sy natuur kan homself nie verander met sy eie wilskrag nie. Want die mens in natuur is as gevolg van die lewe waarin ons onsself bevind, korrup. As gevolg van die sonde en al die goed in die lewe, is ons natuurlike mens nie 100% nie. Maar ek het vanmorgen vir jou baie goeie nuus. En die goeie nuus is die evangelie. Nou die evangelie sê vir ons dat ons vanmorgen kan feesvier, omdat God se besigheid is om mense te transformeer. Ek myself kan my nie self transformeer nie. Want ek myself maak soveel planne en het werk net nooit uit nie. Ek myself
doen al hierdie moeite en ons doen al hierdie goed, maar deur my eie krag word ons moeg, want as ons deur ons eie krag iets doen, kom het op niks uit nie. Die AA het 'n baie mooi sê ding wat hulle by hulle meetings, julle weet wie is die AA, dis net nie die ouens wat op die pad toe nie, hoor. En dit is hy alkohol mense. Wat noem jy dit? Ek, nou sê. Nou hulle sê, we can't, God can, let God. Kom ek sê het weer vir julle. We can't, God can, let God. Die groot vraag van môre is, hoe begin ek God se transformerende krag en teenwoordigheid in my lewe ervaar? En ek wil dit vir jou terugvat na die geleese teks toe, en ek wil jou daardeur loop om vir jou te wys dat daar is transformasie, daar is verandering, daar kan verandering in ons lewe wees, maar ons het God nodig. Ek myself kan dit nie doen nie. En dis nou nie stap nommer 1, stap nommer 2 en stap nommer 3 nie. Ek deel vanmorgen net 'n paar gedagtes met jou, wat ek in my hart voel, hoe ons kan kom, dat ons kan verander en transformeer. Eerstens, dit begin by God se genade. Nou, hoekom ek hy Engelse tekst vir jou gelees het, want dit sê nie die Afrikaans nie. Die Engels sê, ek gaan jou gaan terugvat. Hy sê, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy. So, as ek wil begin om deel te word van Godse transformatie, moet ek verstaan dat dit wat ek in my lewe doen, of het nou, jy weet, ons allemaal maak besluite en ons dink het is iets wonderlik in my lewe. Dis iets so wat my lewe sal verryk en my lewe sal volmaak. Kom ons dan op 'n plek waar ons eintlik maar baie keer die ons besluite God se hart seermaak. Is dit nie maar so nie, nee. Ons doen baie keer dinge en onkunde uit doen ons hierdie goed en ons dink, "Jesus, dit is nou die ding." En dan op die einde van die dag, op besef ons nou maar net eintlik ons maak God se hart seer. Maar weet julle wat? Deur dit alles, hoeveel keer ons God se hart seer maak, hoeveel keer ons ook al wat ook al doen, deur sy genade, deur sy liefde, kom hy altyd na my en jou toe. So, transformasie begin dan, heel eersens, by God se genade. En het eindig dan ook by God se genade. So, maar die vraag is, wat is genade? Genade is die hele ding opgesom. Jesus Christus het vir my en vir jou gesterf en opgestaan, sodat daar vir my en vir jou transformerende lewe kan. So dadelijk wanneer ons moet sê, wanneer ek moet verander, kan ek nie verander in my nie, want my natuur laat my nie toe om te kan verander nie. Want al wil ek hoe goed wees, is ek nie goed nie, want hierdie sleg wat in ons natuur is, kom altyd na vore. So ek het 'n groter hand nodig wat genadig is oor my lewe en vir my kom help. En sê, goed, jy kan nie verander nie, maar ek kom en verander jou deur my genade. Nou kom Paulus en hy sê dan in die tweede ene, moet nie gelykvormig word aan nie die wereld nie. Met ander woorde, wat hy dan sê is hier so is, elke dag, vooral in ons moderne samenleving, ek dink op Paulus se tyd, ek weet nie of hy dalk 'n prentjie het gehad het wat God vir hom gegee het vir die
wat voor en toe wacht nie. Maar vooral in vandagse tyd, word ons so gebombardeer, deur die media, deur advertenties, deur korante, deur plakate teen die pale, van wat die wereld dink, hoe ons moet wees. Selfs die TV vertel vir ons, hoe ons moet wees. Die TV sê vir ons, as jy wil cool wees, dan moet jy, ek wil net die naam reg uitspreek, anders gaan Mariska my na die tyd weer vang. Kardashians, nee, is dit reg? Die meisiekies van Kardashians, het julle al gesien op die TV, is die realiteits story. Die wereld wil hê, jy en ek moet soos hulle wees. Mag genade vir hulle ook, ek praat nie teen hulle nie. Maar ons hoef nie, soos die Kardashians op die TV te wees nie. Ons hoef nie, soos die pensies van Donald Trump te wees nie. Ons hoef nie Virgin Active se baas na te volg nie. Maar wat ons moet doen, is dat ons gedagtes gedurig deur verander sal word. Dit is wat Paulus sê, ek en jy moet nie die mindset, die gedagtegang van hierdie wêreld hê, soos wat hierdie wêreld vir ons gedurig deur bombardeer om te wees nie. Maar ons moet beginne die mindset hê, ons moet begin die gedagtegang van Christus hê. Nou hoe kan jy mes dit? Hoe meer ek dan in die liefde, hoe meer ek dan in die geskrifte van die Bybel, hoe meer ek dan in die lering van Jesus Christus in beweeg en in groei, hoe meer sal ek in die diepe betekenis van Godse transformerende kracht in groei. Ek het die verantwoordelikheid dan om my gedagtes, my manier van hoe ek dink, nie om te skooi op wat die wereld vir my sê, wat hulle dink wat liefde is nie. Wat hulle dink wat die lewe is nie. Wat hulle dink wat vriendelikheid is nie. Wat hulle dink al van al die goed nie. Maar ek moet my gedagte gang skooi op wat Jesus sê van wat die lewe is. Wat Jesus sê wat hoe ek moet wees. Wat die Bybel vir ons sê wat die rigting. En dan sal ek al hoe meer ingroei in dit wat God in my lewe wil verander. Ek het die verantwoordelikheid om na gedurig te maar jy weet die, een van die grootste vijande vandag teen ons as mense, dat ons nie kan kom om te getransformeer te word nie, is tyd. Want tyd maak dat ek minder tyd sal spandeer saam met God, minder tyd sal spandeer om die Bybel te lees, minder tyd te spandeer om te wat God in my lewe wil spreek. Want daar is ander stemme wat met my spreek en ons glo hulle as die waarheid. Jy weet, ons sal baie keer is ons op een plek waar ons sal eerder sê, ja, maar die ou op die TV, of Google het gesê, jy kan ons alles gaan Google, maar kom ek sê vanmorgen vir jou, God is groter as Google. En dat ons nie by Google moet ingeskakel wees vir informatie en van lewenstyl nie, maar dat ons by God ingeskakel sal wees en gaan search vir lewe. En dan kom Paulus en dan sê hy verder, hy sê, dan stel julle liggame as 'n lewende, heilige en aan God welgevalle offer. Baie dankie vir julle sangers wat gesing het volgend. Maar het julle al gesien hierdie mense wat regtige professionele sangloopbaan het? Kom ons praat nou van die Steve Hofmeyers en die Danny Kays en al die mense. Het jy gesien, hulle loop net op die verhoog en beginne sing? Dit lyk so, nee. Maar het jy al ooit gesien, dat hulle sukkel om 'n noot te vang? Of hulle gesig trek, om by die wysie uit te kom? Ek doen dit. Nee, ek is nou ek sal in die stoot 'n noot vang, maar ek nêrens anders nie. Maar weet julle hoekom? Is dit so? Wat hierdie mense
Loop jy net op en begin 'n liedjie te sing nie. Nie eerste plek. Hulle ken elke liewe woordjie van die liedjie uit hulle kop uit. En dan oefen hulle die liedjie dag en nag om hy liedjie se note perfek te sing, né? Nee. En dan wanneer hulle dit nog sing, nou as jy nou Kurt Heyen is, dan het jy nog 'n paar bewegings ook by. So hy weet presies waar my beweging te sit. Jy weet as hy sê kaptein, jy weet hy. OK. Maar dis alles in die oefening. Hoekom? Want hierdie mense het geleer om hulle liggame op te offer vir hulle sang. Loopbaan wat hulle het. Hulle offer hulle hele self, hulle stem, hulle liggaamsbeweging, hulle liggaamshouding. Hoe die manier hoe hulle dit oordra, word alles opgeoffer en geoefen om perfek so te kan sing, sodat die mens kan dink hulle is perfek met die liedjie. Nou kom Paulus en nou sê hy, stel julle liggame as 'n lewende heilige offer aan God. Ek moet my liggaam instel. Ek moet dit oefen om die lied van die lewe te kan sing. Dit gebeur nie maar net sommer nie. Ek moet dit instel. Ek moet getransformeer word. Ek moet ingetune word om dit te kan sing, om dit reg uit te uite, sodat ek in die ritme, julle hoor ek praat hier so baie van ritme, in die ritme van die lewe kan inkom. Ek moet in die note van die lewe kan sing. Wat die lewe ook al op my pad stel, maar my liggaam moet 'n welgevalle offer wees wat ek aan God geoffer het. Maar ek weet nie van jou nie, maar miskien sit jy vanmôre of mense wat op 'n plek moet kom waar jou liggaam geoefen word dalk by rus uit te kom. Want dalk is jy dalk so besig met allerlei dinge. So, ons kan so besig wees en niks bereik nie. Dit klink of jy so besig is, maar ons kom nêrens nie. Dalk het jy nodig om jou liggaam te oefen, om in rus te kom, sodat God met jou in die rus kan met jou praat. Want ons raaks baie keer so besig, ons gedagtes is so vol stemme, dat ons nie God se stem in ons lewens hoor nie. En jy moet al geoefen word om in die rus van God in te kom, om hom weer te hoor. Dalk sit jy vanmôre hierso, dalk moet jy in die oefening kom van jou liggaam, sodat jy die behoefte van mede mense, mede liggame wat saam met jou in die gemeenskap sit, kan kom en kan hulle nood kan identifiseer en saam met hulle 'n pad kan stap. Dalk moet jy jou liggaam oefen om in ritme te kom met die plan wat God vir jou lewe uitgesit het, te ingeskakel, sodat jy weer gefokus kan word om in God se harmonie wat hy vir jou uitgesit het en vir my uitgesit het, te kan kom. Dink daaroor. Dalk het jy nodig om die oefening te kom om jou liggaam een kant af te sonder sodat God weer eens 'n pad met jou kan stap. 'n Pad wat jy dalk afgedwaal het dat hy weer met jou op hierdie pad kan stap. Nou ek wil afsluit vanmôre. En ek wil vir jou sê, hoekom ek hierdie stelling maak as 'n mite. Want baie keer probeer ons so hard en ons misluk in dit wat ons doen.
En as gevolg van dit, maak het ons net mismoedig. En maak het ons dat ons baie keer wil tou opgooi. Maar deur Paulus kom en dan sê hy, deur Godse transformerende krag en sy genade in ons harte en die vernieuwing van ons gedagtes kan ons ons liggame in gelid sit om te verander. Here, ons kom vanmôre na u toe. En elkeen wat vanmôre voor u staan sê, Here, ek het dinge wat verander moet word. Maar vanuit my eie krag kan ek het nie doen nie. Ek het u nodig. En ek wil bid vanmôre, Here, dat u vir elkeen wat staan, dalk is u wat sit ook, Here, wat net skaam is. Deur die Heilige Gees, hulle sal help, deur die genade van God, hulle sal help, om dit wat verander moet word, te verander. Dat hulle op hierdie pad sal stap, van transformatie saam met God, sodat God hulle lewe kan transformeer. Ja, en ek sê vir jy baie dankie, dat jy soveel in ons lewens kom belê, omdat jy vir ons lief is. En ek bid dit in Jesus naam. Amen.